Goeienaand geliefdes, baie welkom ook so dan by vanaand se uitsending van 'n Verantwoordvol Evangelie Kerk. En ons vertrou dat die Here u sal seën en u sal aanraak. Ek wil graag ook dan vanaand een en elkeen regtig in die naam van Jesus Christus verwelkom op die Facebook en ook so op YouTube. Prys die Here. Halleluja. We neem ook kennis dat ons bidure het reeds in aanvang begin. So as u maar dit u weg kan oopsien om ook na die bidure toe te kom, is u meer as welkom. Prys die Here. Geliefde, ek wil graag net vra dat ons oë sluit en net so die Here dan vertrou, ook vir die verkondiging van sy kosbare woord. Vader, ons wil in hierdie oomblikke net weer ons afhanklikheid aan u bely en erken. Here, dat u ons sal ondersteun, dat u met ons sal wees. In elke woord wat gesê word, Here, dat u genade sal gee aan my, maar ook aan hulle wat hoor. Asseblief, Here, ek vra dit in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Halleluja. Prys sy wonderlike naam. Ek wil graag, en jy sal nou sê, ja, maar dit is nou biduur aand vanaand, maar weet jy wat, ek wil elke geleentheid gebruik om die evangelie te verkondig. Of dit nou biduur is of nie. Wanneer ek op die lig gaan, wil ek graag ook die evangelie verkondig. En ek wil graag vanaand met u praat oor die 3 stappe van herstel van die verlore seun. Die 3 stappe van herstel van die verlore seun. Nou, die teks wat ek wil gebruik, u kan gerus Lukas 15 gaan lees, van 11 tot 24, maar ek gaan net vers 24 vir ons uitlig, want hierdie seun van my was dood, en het weer lewendig geword, en hy was verlore en is gevind, en hulle het begin vrolik word. Halleluja, prys die Here. Nou, ter inleiding wil ek sê, weet jy wat, dit is so, baie gelowiges val terug, omdat hulle opstandig raak, geïrriteerd raak, gefrustreerd raak, en geliefdes, en dan skop rebelsheid in, dan wil hulle eie ding doen, en hulle eie planne uitwerk, en hulle dink hulle weet beter, as die plan van die Here, wat die Here vir die kerk neergesit het, om te funksioneer. Nou, ons vind ook so 'n jong man, wat ook in die Bybel, wat ook moeg was vir sy ouerhuis. Hy het ook maar by 'n punt gekom, waar hy opstandig begin word het teen die orde in hierdie huis. Waar hy opstandig geword het teen die voorskriftelike dinge wat daarvan gesê word, doen dinge so. Hy wil dinge op sy eie manier gedoen het, geliefdes. Hy het nie die beproefde manier gekies nie. Hy het gedink, nee man, hier is 'n kort pad, hier is 'n beter pad, en so aan. Nou, hy wil vry wees, jy weet. Nou, daar is baie mense wat hierdie woordjie vryheid gebruik, en hulle reken om vry te wees, dan is jy nou vry, maar vryheid sonder orde, vryheid sonder verantwoordelikheid, is 'n resep vir chaos. En ons kan dit duidelik in die wêreld sien. Almal skree vryheid, en dan sien ons die resultate later aan, waar die orde verdwyn, waar die gesagsstruktuur ondermyn word. En ons sien dan duidelik hoe dit 'n resep vir chaos word. En dis werklik, vryheid beteken nie, ek doen afstand van my verantwoordelikheid nie. Glad nie, geliewe. Werklik waar. Nou, hierdie man wou vry gewees het van die godsdienstige voorskrifte, hy wou vry gewees het van die voorskrifte wat daar is in sy ouerhuis, en vir hom het die lewe gegaan oor om te drink en vrolik te wees en die lewe te geniet. En daar is vandag baie mense in die kerk vandag so, pastoor, ek wil net my lewe geniet, en hulle vergeet dat die Here hou hulle eintlik verantwoordelik vir hulle verantwoordelikhede, vir hulle verbintenisse, geliefdes, en dis eintlik 'n hartseer, want nou as ons sê, ja, hierdie jongman hy wou net drink en vrolik en daarste kere, dan sê ek vir u geliefdes, die woord van die Here sê vir ons, mooi, hy sê in Jesaja 22:13, maar kyk, daar is vreugde en vrolikheid, beeste word doodgemaak en skape geslag, vleis geëet en wyn gedrink, met die woorde, laat ons eet en drink, want môre sterf ons. Wat 'n verduisterde uitdrukking, verwronge uitdrukking,
om te dink, om te sê, want môre sterf ons. As jy môre sterf, gaan jy verantwoording doen, dis verseker. En dan kom ons met daardie gesindheid, laat ons maar aangaan, soos hulle hier in Jesaja se tyd gedoen het. Nou, hierdie jong man gaan ook met 'n gesindheid na sy pa toe, en hy sê, Vader, gee my deel van die eiendom wat my toekom. En hy het dit goed gedoen, en hulle verdeel, is wat die vader gedoen het, geliefdes, en en hy het sy erfdeel gekry, en hy het gegaan, en hy het gaan staan en weggaan, na 'n ver land toe sê die Bybel, en nou weet ons, wanneer 'n mens nou vir jouself begin sorg, dan is dit nou nie meer so lekker nie, né? Nou, want ons skem as die ou spreekwoord onder ons Afrikaners, ek het beter dae geken toe my maale vir my gesorg het. Ons ken dit, want toe het ons nou nie worries gehad, waar kom die kos vandaan nie. Ons het mas nou maar net lekker gelewe, gejol en plesier te kere gegaan, en skielik, wanneer 'n ou nou uit die ouerhuis uitgaan, en soos hierdie jong man, toe kom hy agter, maar daar is nou ongelukkig nie meer so lekker nie. Geliefdes, en dis eintlik maar 'n tragedie, geliefdes, dis eintlik 'n tragedie. Nou, hierdie is die afwaartse stappe in sonde, wanneer jy begin wegbeweeg, jy begin losmaak, en jy in 'n sogenaamde vryheid verval, waar jy dink jy kan doen net wat jy wil. En dit werk ongelukkig nie so nie. En ek wil vir u sê, ons sien duidelik ook hierdie afwaartse stappe in die verlore seun se lewe, na sonde toe. Ons sien dit duidelik, geliefdes, want hoor wat sê die skrif in Lukas 15:13, nie baie dae daarna nie, het alles bymekaar gemaak en weggereis na 'n ver land, en daar het hy sy eiendom verkoos deur losbandig te lewe. Geliefdes, wanneer jy soos hierdie jong man uit die sorg van jou ouerhuis, uit die sorg en invloed van jou vader se huis beweeg, dan is dit nou ook, moet jy besef, jy vat die volle pakkie van verantwoordelikheid dan op jou skouers. Indien jy dit nie doen nie, moet dit nie gaan soek nie. Werklik waar, jong mense, maar ook so elke gelowige wat daar sit, net so uit ons vaders huis uit, as ons onverantwoordelik optree, en onverskillig en losbandig begin raak, moet ons besef, ons beweeg uit ons vaders huis uit, en ons stel onsself bloot vir groot hartseer. Weg van die Here af, weg van sy heilsame invloed af, weg van sy troue sorg af, geliefdes, en van die sulkes, sê Paulus in Romeine 3:16, verwoesting en elende is in hulle paaie. Geliefdes, en dit is so waar, want dit is die afwaartse stap na sonde toe, geliewe. Net soos daar nog 'n afwaartse stap na sonde, dan tree verarming in. Geliefdes, hoor wat sê Lukas 15:14, toe hy alles deurgebring het, kom daar 'n swaar hongersnood in daardie land, en hy het begin gebrek ly. Sy sondige en losbandige lewe het hom nie net sy fisiese besittings gekos nie, maar dit het hom gestroop van al sy geestelike vermoëns, sy geestelike waardes, sy geestelike waardigheid, dit het hom gestroop van al daardie dinge. Dit geld ook vandag vir elke een van hulle wat hulle losmaak van die Here af, wil losmaak uit die huis van die Here uit, wil losmaak van hulle verantwoordelikheid, geliefdes. Daar's baie mense wat daai pad wil loop, geliefdes, en ek wil vir u sê, tereg sê die Here Jesus, daar in Openbaring 3:17, want jy sê, ek is ryk, en het verryk geword, en het aan niks gebrek nie, en jy weet nie dat jy is wat elendig en betlanswaardig, en arm en blind en naak is nie. Jy sien, geliewe, en wanneer 'n mens wegbeweeg van die Here af, dan dink jy altyd jy kan beter doen. Maar dit is nie so nie, jy gaan slegter doen, jy gaan regtig waar in daardie afwaartse stap binne in die put van sonde in. Ja, daar is nog 'n stap wat jy neem in die afwaartse sonde toe. Jy kom in 'n plek van vernedering, jy in verleentheid, geliefdes. Hoor nou mooi, wat sê hierdie verlore seun? Hy sê, hy het verlang om sy maag te vul met die pele wat die varke eet, en niemand het dit aan hom gegee nie. Nie alleen pas hy varke op nie, maar hy eet ook hulle kos. Nou kan jy dink wat sy verleentheid en vernedering dit vir 'n Joodse seun moet wees, wat nie eers varkvleis eet nie.
Geliefdes, hy moet saam met die varke eet. Geliefdes, wat 'n vernedering. En dis wat sonde met jou doen. Dit skeer jou uitmekaar uit. Dit verneder jou. Geliewe, baie keer wanneer ek so loop in die straat of op plekke of selfs in die hof en ek sien iemand met boeie, dan besef ek net, sonde het hom verneder. Sonde het sy doel bereik so ver. Sonde verneder mense. En dan wil ek jou sê, moenie onverantwoordelik wees nie. Moenie jou verantwoordelikhede prys gee nie, want dis 'n afwaartse stap in sonde, geliefdes, en jy sak baie diep daarin, geliewe. Ja, die verlore seun se toestand, God dank, na 3 terugwaartse stappe ook, geliefdes, is daar in bekering, want jy weet, dit is wat vir my so wonderlik is, ons kan ver val, maar dat ons kan weer tot bekering kom, soos hierdie verlore seun. En dat die Here ons nie wegwerp nie. Dit is vir my net eenvoudig awesome hoe die Here in ons lewens werk, geliefdes. Werklik waar, dat die Here ons uit daai miserabele, betlanswaardige toestand uittel en ons weer die geleentheid gee om weer ons waardigheid in Christus terug te kry. Halleluja. Ek wil vir u sê, dis absoluut net wonderlik. Daar's 'n koortjie wat ons sing, Every Day with Jesus is sweeter than the day before. Ek wil vir u sê, wanneer ek saam met Jesus wandel, wanneer ek in sy huis bly, wanneer ek in my Vaders huis bly, wanneer ek my Vaders huis opsoek, wanneer ek my eenheid met Jesus in die liggaam verstewig, halleluja, dan geniet ek die guns en die goedheid van die Here, en verleentheid en vernedering sukkel om die hande op my te kry. Prys die naam van die Here. Halleluja. Prys sy wonderlike naam, geliefdes. Ek wil vir u sê, as ons kyk byvoorbeeld, hierdie verlore seun, die eerste plek het hy tot ander insigte gekom. Hy het uitwerklik insig verkry. Wat sê Handelinge 3:19? Kom dan tot inkeer en bekeer jou. Daai inkering is so belangrik. Kom dan tot die besef wie Jesus Christus is en waartoe hy in staat is, geliefdes. Halleluja. Hoor wat sê hierdie jongman? Hy sê, maar hy het tot homself gekom en gesê, hoe baie huurlinge van my vader het oorvloed van brood en ek vergaan van honger. Halleluja. Hy was besig om sy eie toestand te vergelyk met die wat vir sy vader werk. En hy het besef, ek het 'n groot fout gemaak. Geliewe, hierdie geestelike pad bestaan nie sonder foute nie. Ons almal maak foute. Maar wanneer ons gestruikel en geval het en foute gemaak het, dan gee God ons weer die geleentheid om op te staan en aan te gaan, geliefdes. Prys die Here. Dan kom daar 'n gedagteverandering en 'n insig in ons binneste wat weet, ek moet my na die Here keer. Geliefdes, maar dit is nie genoeg net om te sê ek weet ek moet nou tot bekering kom nie. Nee, ek moet die besluit neem, geliefdes. Halleluja. Hoor hierdie jongman, hy sê ek sal opstaan en na my vader gaan en ek sal vir hom sê, Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor u en ek is nie meer werd om u seun genoem te word nie. Maak my soos een van u huurlinge. So moet ek en jy ook besef, geliewe, dat ons moet tot bekering kom, ons moet besef, die Here soek ons bekering. Werklik waar, bekering is nog nooit gewysig, vandat die Here met die mens begin praat het nie, is bekering 'n belangrike ding. Ek wil vir u sê, ek gee nie om wat wie sê nie, elke mens moet tot inkeer en bekering kom. Daar moet 'n dag kom waar jou wedergeboorte plaasgevind het. Dit is baie, baie belangrik. Bekering is die gevolg van 'n besliste besluit, 'n keuse wat jy moet maak as persoon. Bekering gebeur nie net sommer nie, want dis 'n besluit wat die mens moet neem. Bekering is nie wedergeboorte wat die werk van die Here is nie. Bekering het die mens 'n aandeel in. Geliewe, hy moet omdraai na die Here toe. Halleluja. Nou, dis 'n besluit wat gebore is, geliefdes, uit die droefheid volgens die wil van God. Geliewe, en die droefheid volgens die wil van God
werk 'n onberoulike bekering, 2 Korintiërs 7 vers 10. En dit is baie belangrik, geliefdes, so daardie onberoulike bekering moet plaasvind. Ek moet nie spyt hê dat ek goed verloor het en moes prys gee vir die Here nie. Nee man, wanneer ek tot die Here kom, dan het ek 'n ek het 'n onberoulike, daai droefheid ek is dankbaar, ek is nie spyt oor wat ek moes nagelaat het en afgelaai het nie. Ek is bly oor dit wat ek ontvang in Christus Jesus. Loof die Here. Ek wil vir u sê, bo dit alles het hierdie jong man opgestaan en na sy vader gegaan. Halleluja. Dis baie belangrik, ons lees, hy het opgestaan en na sy vader gegaan en toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien en innig jammer vir hom gevoel en gehardloop en hom omhels en hartlik gesoen. En geliefdes, dis nie genoeg om net tot ander insigte te kom nie. Dis nie net genoeg om op te staan nie en besluite te neem nie. Dit is daardie besluite moet oorgaan in aksie, want geloof is dood sonder die werke. Dit moet in aksie oorgaan. Dit is so belangrik dat ek en jy dit moet besef, geliefdes. Loof die Here. Halleluja. Met al ons gebreke, met al sy gebreke, het hy hom werklik waar tot besef, ek moet na my vader gaan, hy het opgestaan en hy het dit gedoen, geliefdes. Hy het nie eers probeer om homself te rehabiliteer nie, om homself te verbeter nie, glad nie. Hy het geweet, sy pa gaan hom aanvaar soos hy is, ten spyte van dit, maar sy pa gaan hom nie los soos hy is nie. Geliefdes, wanneer jy na die hemelse Vader toe kom, wil ek vir u sê, God het u lief soos jy is, maar hy het jou te lief om jou te los soos jy is, geliewe. Hy wil hê jy moet tot bekering kom, hy wil hê sy liefde moet jou beïnvloed en beïndruk, geliefdes, en sy liefde moet jou trek en inspireer. Paulus sê op 'n sekere plek in Korintiërs, die liefde van Christus dring my. Dis soos 'n golf, dis soos 'n tsunami golf wat my dring, wat my voortstuur, geliefdes, om die evangelie te verkondig, om vir die Here te leef. Geliefdes, halleluja. En dit bring my by die 3 terugwaartse stappe, halleluja, wat hom gebring het, geliefdes, by die plek van genade, waar hy daardie opwaartse genade ontvang het. Let op na sy belydenis. Die seun sê vir hom, Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor u, ek is nie meer werd om u seun genoem te word nie. En die skrif sê vir ons almal het gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van die Here. Nie een van ons kan kom sê, geliewe, ek is sonder sonde nie. Ons kan nie voor die Here kom staan en dink ons is baie oulik nie. Ek wil sê, wanneer ons na die Here kom, dan beïndruk en beïnvloed die offer van Jesus Christus ons, dan beïndruk die liefde van God ons, dan beïndruk die oordeel van God ons, dan besef ons, daar is geen ander uitweg nie, geliefdes. Ons moet ons tot die Here toe gaan, want ons is doemwaardig. Die ganse mensdom is doemwaardig sonder Christus op hierdie aarde, geliewe. Wat sê die woord? Soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het, en deur die sonde die dood, en so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het. Daar is geen mens wat kan sê, ek is volmaak, ek het nog nooit gesondig nie. Jy het Christus nodig, dis hoekom Christus kom sterwe het, en opgestaan het, en vir jou intree, en jou regverdigmaking en heiligmaking is. Geliewe, sonder hom sal jy dit nie maak nie, verseker nie, geliefdes. Halleluja. Die eerste stap opwaarts tot God se genade is om te erken en te bely dat jy teen die Here gesondig het. Dis om werklik waar om die genade van God te ontsluit. Dis belangrik dat jy moet erken jy's 'n sondaar. Jy kan nie voor die Here staan en sê, Here, ek is nou so grand oukie, Here, sien my maar oor nie. Nee, jy moet erken, geliewe. Jy moet erken, geliewe. Dis dan wanneer jy kom en die genade van God ontsluit oor jou. Skuldbelydenis ontsluit die weg van versoening en 'n herstelde verhouding met die Here, geliefdes, want die woord van die Here leer vir ons duidelik. Hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Romeine 3:24. Let op, ons vergifnis, geliefdes, halleluja,
Die woord van die Here, Lukas 15:22, kyk ons na die seun, die verlore seun. Maar die vader sê vir sy diensknegte, bring die beste kleed, trek hom dit aan, en gee 'n ring in sy hand, en skoene vir sy voete. Ja, die sondaar mense, elkeen van u en ek, het jammerlik gesondig, en ons is in 'n verlore toestand gewees, geliefdes, en toe ons dit die dag wat ons gekom het, ons sondes bely het voor die Here, en as u dit nog nie gedoen het nie, het u vanaand die geleentheid om u sondes te bely, en die Here sal u vergewe. 1 Johannes 1:9 sê, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons van ons sondes te vergewe, en van alle ongeregtigheid te reinig, loof die Here. Ja, dis net daar wanneer die gety van die doemwaardigheid, van die oordeel gestop word, wanneer ek my sondes bely, wanneer die getrouheid van God oor my lewe inskop deur Jesus Christus, dan kom daar 'n keerwaal teen die oordeel, en die oordeel kan my nie tref nie, prys die Here, en dan bied die Here vir my 'n nuwe toekoms, dan bied die Here vir jou 'n nuwe toekoms, dan bied die Here vir ons 'n nuwe hede. Die Here maak alles nuut, hy verander alles, geliewe. Halleluja. Kom ons kyk na die herstel van die verlore seun. Halleluja, hy was dood en het weer lewendig geword, en was verlorens gevind, en hulle het vrolik geword. Ek wil vir jou sê, daar, net soos wat dit daar afspeel, speel het in die hemel af, en wanneer een hom tot die Here bekeer, selfs die engele juig saam met die Here. Geliewe, come on, kom ons dra by tot die gejuig in die hemele. Halleluja, kom ons bring mense na die Here toe, of kom na die Here toe, die wat nie tot bekering gekom het nie. Werklik waar, kom tot bekering, geliefdes, want as een siel tot bekering kom, is daar 'n gejuig in die hemele. Halleluja, want so word die sondaar mens ontvang, geliefdes, so wanneer jy jou geestelike posisie beklee, wanneer jy jou geestelike posisie betree, wanneer jy jou geestelike posisie inneem in Christus in die hemele in, dan is daar 'n gejuig, geliefdes, dan juig die engele saam met jou, behalwe dat jou hart juig, dan kom daar vervulling, geliefdes, halleluja, dan word jy vergewe, sonder verdienste, deur die seun van God se offer, halleluja. Die Here nooi u vanaand uit, geliefdes, en Jesaja 1:18 sê, kom nou, laat ons die saak uitmaak, sê die Here, al was julle sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu, al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. Ek wil sê, o sondaar mens, kom, God bied jou, halleluja, 'n onbeskryflike gawe, die gawe van die ewige lewe. Hy bied jou 'n onbeskryflike geleentheid om jou saak met God te skik, al is jy 'n swakkeling, al is jy 'n sondaar, al het jy hoeveel keer gestryk, daar is weer 'n kans. Loof die naam van die Here. Die profeet Esegiel vra 'n vraag wat vir hom onverstaanbaar was. Hy sê, bekeer julle van julle verkeerde weë. Waarom tog wil julle sterwe, oor huis van Israel? Dit is so snaaks, dat so baie mense verkies eerder om te sterwe, geliefdes. Halleluja. En ek wil vir u sê, moenie verkies om te sterwe nie, kies eerder om te lewe. Die Here sê vanaand vir u, kies dan vir jou. Wil jy lewe of wil jy sterwe? Kies vir jou. Waarom wil jy sterwe? Liewe, kom tot bekering. Vat jou verantwoordelikheid in die naam van die Here en raak bidend. Roep die Here aan daar waar jy sit. In die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Vader, ons sê vir u dankie. Hierdie kosbare woord, ek bid dat dit tot harte sal spreek. Ek bid dat nie hierdie woorde nie leeg sal terugkeer nie, maar dat dit 30, 60 en 100voudig vrug sal voortbring. In die naam van Jesus Christus, ons Here, ook hier in Randhart, Volle Evangelie Kerk, roep ons hulle op van die suide, die ooste, die noorde, die weste. Ons roep hulle op, Here, die wie u bestem het, die wie u beskik het, in u voortbeskikking. Here, roep ek op, in die naam van Jesus Christus, om opgewek te word deur die Heilige Gees in Jesus naam. Amen. Baie dankie.